Ek kan nie regtig onthou dat ek as kind geboelie is nie, maar dit gebeur wel met my as 'n volwassene. En hoe ek dit nou hanteer is, wanneer iemand vir my iets sê wat sleg is of my emosioneel afkraak, dan sal ek vat dit wat hulle vir my sê en ek sal vir myself 'n oomblik time-out gee. En dan daarna vra maar goed, wat van dit wat hulle nou gesê het is waar en wat van dit is 'n leuen? En die leuen gooi ek weg, want kinders van God werk nie met leuns nie. Die waarheid vat ek en dit sal ek vra, wat van die waarheid is 'n goeie eienskap en dit gooi ek dan nou vir die oomblik weg. En dit wat dan oorbly, vra ek vir myself, is daar iets waarmee ek kan groei? Is daar iets wat ek anders kan doen sodat dit van my 'n beter mens sal maak? Ek leer altyd vir G.J. dat wanneer 'n boelie met hom praat, sê dit meer van wie die boelie is as van wie hy is. Ons moet ook leer om vir ons kinders te leer dat wanneer boelies met hulle praat, gaan dit uit hulle ervarings en hulle emosies. En daarom sê ek baie keer vir ouers, wanneer 'n boelie met jou kind praat, moenie van jou kind 'n slagoffer maak nie. Ouers sal baie keer goed sê soos, maar my kind is klein of my kind dra 'n bril of my kind is nie so goed soos ander in sport nie en daarom boelie hulle hom. En dan leer ons eintlik vir ons kinders dat dit alright is dat hulle geboelie is. So ek leer vir G.J. wie jy is wie Christus jou gemaak het en wees trots daarop. En niemand hoef jou te boelie vir wie jy is nie. Ons moet so 4 vorme noem. Die eerste vorm is verbaal, wat hulle kinders verbaal boelie, met woorde, hoe hulle jou sien, wat hulle vir jou sê. En dan sal ek vir G sê, maar dan moet jy vir jouself vra, dit wat hulle sê, is dit ook wat Jesus van my sê? So as 'n kind, kom ons gee 'n voorbeeld, sal sê jy's nie belangrik nie, dan vra ek goed, sê vir my, dink jy Jesus sê jy's belangrik? En as hy sê ja, dan vra ek nou, wie gaan jy glo? Gaan jy glo wat hierdie maatjie vir jou sê, of gaan jy glo wat Jesus vir jou sê? Die tweede vorm van boelie is 'n fisiese boelie. En dis waar hulle kinders letterlik slaan of stamp of fisies aan hulle raak en hulle seermaak. Dan leer ek gewoonlik ook vir kinders, maar wanneer jy weet hierdie is 'n fisiese boelie, moenie alleen met hulle op sekere plekke wees nie en sorg dat jy, wanneer jy sien hierdie maatjie nie in 'n goeie by is nie, dat jy nie naby hom is, sodat jy die slaansak kan word van sy emosies in daai oomblik nie. Daar's ook kiberruimboelies. Kiberruimboelies gebeur wanneer hulle goed vir jou skryf rondom e-posse, SMS'e, Facebook, WhatsApp. En dan is die maklikste manier om hierdie boelies te hanteer is om hulle net te blok van jou Facebook af. Verder is daar ook sosiale boelies. Sosiale boelies is die ouens wat sê, ons wil jou nie deel van ons groep hê nie. En dan sê ek altyd, maar wil jy regtig deel van 'n groep wees wat net vir hierdie 2 of 3 maatjies is? Het Jesus ons nie geleer om inklusief te wees nie? En dan sê ek vir maar kom ons bid eerder dat jy in 'n groep maatjies sal wees waar jy welkom is en jouself kan wees en waar julle die beste uit mekaar uit kan haal en waar daar ruimte is vir ander maatjies om ook deel te wees van julle groep. Kinders wat boelie sit met emosionele seer in hulle lewe. En daar's 'n storie agter elkeen van daai gesigte. Wanneer kinders boelie, sê ek altyd, ons ken nie die storie agter die gesig nie. Baie keer is dit onbetrokke ouers. Dit kan wees dat ouers self die kinders boelie by die huis, dat hulle hardhandig werk met die kinders. Dit kan wees vir aandag, al is dit dan nou negatiewe aandag. Op daai manier kry ek ten minste nog aandag by iemand. So boelies reageer baie keer vanuit hulle eie ervaringswêreld. Boelies hou ook nie van dit waar hulle self in bevind op daai stadium in hulle lewe emosioneel nie. En daarom hou hulle nie daarvan as hulle ander mense sien wat gelukkig is nie. So boelies sal tipies dan nou ander ook miserable wil maak sodat jy voel soos wat ek voel, sodat jy so seer kan hê soos wat ek het. Ons moet vir mekaar sê, dit is nie lekker as jy hoor dat jou kind die boelie is nie. Eers moet jy seker maak dat dit regtig die geval is en dat jou kind nie sommer net per toeval deel van 'n situasie was en nou is sy naam ingesluit by dit wat gebeur het in 'n spesifieke geleentheid nie. As jy egter agterkom, maar my kind is regtig 'n boelie en jy weet nie hoe om dit te hanteer nie, kry professionele hulp. Maar in die eerste plek kan jy vir jouself vra, is hierdie boelie nie aangeleerde gedrag nie? Wat sien my kind by my en my man wanneer ons op die paaie is?
Wat sien hy as daar verkeer is en daar padwoede by ons kom? Hoe sien hy? Hoe hanteer ons mense? Kom ons by die huis en ons spog oor hoe ons vandag iemand sleg gesê het of hoe ons nou ons baas op sy plek gesit het en eintlik is dit dan aangeleerde gedrag. Dis ook nie goed dat ons vir ons kinders leer dat geweld met geweld hanteer word nie. Met ander woorde, as hulle by die huis kom en hulle word gelabel as die boelie, help dit nie dat ons as ouers hulle terugboelie nie. Ons moet eerder raad en hulp kry en hierdie kinders dan verder help. Daar's verskriklik baie mense wat praktiese raad het hoe om kinders te help wat ook dan met hierdie probleem sit.